Welkom by julle eerste brandbank sessie. My naam is Matty Blau. So my naam is I Hope. Marcus van Antwerp. Ons het nie van jou besigheid gehou nie. Is jy nog net R360 gemaak het jy doen nie besigheid nie. Daar's nie 'n woord om te beskryf hoe ek voel nie. Welkom op die brandbank. Ons het jou besigheid gelag. Kyk saam. Elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.